Goeiemiddag graad 12s en welkom by ons volgende sessie. En ek weet dat die afdeling wat ek nou gaan aanraak is werk wat julle alreeds gedoen het. Maar ek wil net toelaat 'n bietjie uiteensit hoe word die proses rondom eksamens en hole goedjies opstel. So kom ons kyk of ons vir jou so 'n bietjie lig daarop kan werp en dan gaan ons na 'n volledige oefening kyk wat gaan net rondom die inkomste staat. Nou jy het my nou al 'n bietjie leer ken in terme van die feit dat ek nogal dink dat formate is baie belangrik en daarom het ek vir jou geen geen formaat gegee soos wat ons met die inkomste staat gaan werk nie. Nou hierdie les gaan strek oor twee dele oor twee dae en daarom is dit vir my belangrik dat ons ons tyd effektief gebruik soos wat dit moet plaasvind. Dis my belangrik dat ons moet kyk na een van die aspekte rondom die opstel van aanwysings. Nou, ek weet as 'n mens net die term aanwysings vir graad 12s noem, selfs vir graad 11s, dan skrik hulle alleself regtig waar oor 'n mik want dit is 'n verskriklike moeilike gedeelte. Nou as iemand vir sê aanwysings is maklik, gratools, dan Myte half my tong in die kies of jy sê dat daardie persoon het nog nooit regtig gewerk met aansuiverings nie en hy weet nie regtig waar waar van 'n mens praat nie. Want aansuiverings kan moeilik wees, maar in 'n matriek eksamen vraestel sal jy sien dat daar is 'n gedeelte wat gereken word as baie baie moeilik, maar dan is daar ook gedeeltes wat gereken word as relatief maklik so ek het in hierdie opstel van hierdie vraag het ek vir jou probeer dit so doen dat jy kan sien dat daar moeilike en maklike komponente is en jy sal sien dat baie van die goeders wat ek gebruik kom nou uit matriek eksamenvraestelle uit of uit ander hulpmiddels uit sodat ons kan begin fokus op hoe kan hierdie goed in 'n eksamenvraestel gevra word ek probeer die formaat van die vraag ook vir jou sodoen dat jy kan sien dat dit is regtig waar hoe dit in 'n matriek eksamen vraestel kan lyk. Niemand van ons kan voorspel wat aan die einde van die jaar vir hulle gevra word nie en daar is nou baie tyd om nuwe goedjies uit te dink, maar dit gaan baie oor die beginsels wat ons gebruik. So as ons gaan kyk na die beginsels en ons pas die beginsels reg toe, dan kan 'n mens eintlik enige moontlike aansuivering wat vir jou gegee word aanpak. Nou, jy het my al gehoor dat ek hierdie term gebruik het en dit is nogal 'n ding wat baie mense lag as ek dit vir hulle sê. Maar die vraag kom baie keer op: Hoe eet 'n mens 'n olifant? Nou, ek gaan jou brief gee, nie een van julle wat na hierdie les luister nie, gaan enigstens 'n olifant kan opeet met een hap nie. So daarom moet ons 'n manier kry om dit vir onsself makliker te maak en daarom is die antwoord hoe eet 'n mens 'n olifant op? doet eenvoudig, happie vir happie. En dit is presies wat ek met die aanswywings vir jou wil probeer wys. Ek gaan die aanswywings vir jou volledig deurgaan en dit vir jou uitmekaar uittrek dat jy kan sien hoe ek dit verduidelik. Ek gaan dit ook vir jou so dik dat jy dit kan sien en dat dit hopelik aan die einde van die les baie eenvoudig vir jou sal voorkom hoe lyk 'n inkomste staat. Kom ons begin en ons sê vir mekaar Kom ons lees die opdrag volledig deur. Net gaan sien ek gaan niks anders doen as om die goed deur te lees saam met jou nie want jy sal sien soos wat my intonasie sal uitgekom wat is belangrik en wat is minder belangrik. Die volgende inligting verskyn in die boeke van Vian Handelaars BPK gevra stel die inkomste staat vir die jaar geëindig 31 Desember 2019 op Dit beteken dus dadelik as jy net so kanknotaatjie daar wil maak dat as hy eindig op 31 Desember 2019, dan beteken dit my finansiële jaar het begin op 1 Januarie 2019. Nou omdat ons net met die inkomste staat werk graad 12, gaan ek glad nie fokus op 'n volledige vooraansyferingsproefbalansie. So daarin die eerste stukkie inligting wat jy kry, is 'n gedeeltelike vooraansyferingsproefbalans op 31 Desember 2019 en daar gee ek dan vir jou die inligting wat jy nodig het tot op hede. Ek sê weer die toepassing is gewoonlik die gedeelte. Jy gaan sien ek gaan weer net soos wat ek met die verlede gedoen het, gaan ek spring tussen die klompie goedjies sodat jy kan sien waar pas alles in. Maar Ons begin met aanswydering nommer 1 onder sê 'n fisiese voorraadopname op 31 Desember 2019 toon handelsvoorraad voorhande 19400 en skryfbehoeftes voorhande van R776. Nou, daar is twee gedeeltes daarin, so ons gaan dit opbreek in twee gedeeltes. Die eerstene is die fisiese voorraadopname van die handelsvoorraad, die 19400, so dis een transaksie. En dan ons tweede transaksie wat ons daar gaan hê is die skryfbehoeftes wat voorhande is van R776. Nou nommer 2 sê ons vir jou voorsien agterstallige rente op die verbandlening R3600 en daar is belangrike inligting niedernaa. Hulle sê vir jou die rente moet gekapitaliseer word. Nou, die oomblik as ons sê rente moet gekapitaliseer word, dan beteken dit die rente moet ons gaan byvoeg by ons lening, reg? So dit is alles deel van my lening en moet ons baie duidelik net gaan kyk hoe ons daardie inskrywing daar moet gaan doen. Aansywering nommer 3 sê ek vir jou waardevermindering word afgeskryf teen 20% per jaar op die draagwaarde van voertuie. Die sleutelwoord daar is draagwaarde. Die volgendeene is in 10% per jaar op die kosprys van van toerusting. Nou ek wil net gou stilstaan daar. Daar's verskeie net van woorde wat ons daar kan gebruik en ek dink ek het dit in die bateverkopendeel te met julle hanteer. Maar kom ons gaan net gou weer dat deur die ander terminologie wat ons kan gebruik vir dra waarde kon ons ook gesê die verminderde saldo metode of ons kon gepraat het van die boekwaarde metode waar die toerusting is op die kosprys na nou die ander twee benamings vir die kosprys is die reguitlyn metode of die vaste betaling metode. Maar hier kom 'n sterkie en daardie sterkie is die belangrike gedeelte in hierdie aanswywing en dit is neem in ag dat 'n nuwe voertuig van R80000 op 1 Oktober 2019 aangekoop is. Dit is behoorlik geboekstaaf en 'n werknemer wat op 1 Desember 2019 in diens geneem is is Pirabuis weggelaat. Skielik daar begin ek nou sommer met die volgendeene. Ek wil nie ons net gegefokus op baie stertjie gedeelte. Neem en ag dat 'n nuwe voertuig van R80000 op 1 Oktober 2019 aangekoop is. Belangrik is daardie stukkie inligting wat hulle vir jou byvoeg van dit is behoorlik geboekstaaf. Nou, die rede hoekom ek sê dat daai is belangrik Dit beteken ons saldes of die uh vooraansuiweringsproefplas is aan die einde van die jaar vir jou gegee. Nou as ek vir jou sê daai R80000 is behoorlik geboekstaaf graad 12, dan beteken dit hy's klaar ingesluit in daardie eindsaldo en moet ek dus op 'n punt kom, laat ek moet gaan uitwerk wat is my beginsaldo van my voertuig. Nommer 4 is nogal baie inligting. En ek gaan dit vir jou so eenvoudig as moontlik probeer verduidelik as ek daarby kom. Ek wil dit net gevindig deurlees. 'n Werknemer wat op 1 Desember 2019 in diens geneem is, is per abuis weggelaat uit die salarisenoor vir Desember. Nou, die volgende inligting word aan in jou verskaf. Die bruto salaris, dan geele vir jou die LBS, die gedeelte wat hulle vir jou daar moet aftrek vir sy belasting wat hy moet betaal, dan trek ons van sy salaris af R280 vir sy pensioenfonds en ons trek van sy salarisse af R50 vir sy werkloosheidsversekeringsfonds. Stertjie weer eens. Vir elke een R1 deur die werknemer bygedra vir pensioenfonds, dra die werkgewer R1.50 by. Werkloosheidsversekeringsfonds bydraes is op 'n rand vir rand basis. Nou baie kinders skrik nog al as hulle hierdie tipe van transaksie sien want hulle voel daar is baie inligting wat hulle moet hanteer. Sodoende as ek nou-nou met jou deur gaan, gaan jy sien hoe gaan ek dit vir jou probeer as so 'n mens net na die inkomste staat moet kyk, hoe eenvoudig kan 'n mens daardie transaksie eintlik vir jouself maak. Dan die laaste vyf transaksies sê ons vir jou, die rekening van 'n debiteerder wat R520 skuld moet as oninbaar afgeskryf word. Ek weet dit is 'n graad 10 aansuivering daai Maar jy kan van hulle verwag in ons vraestelle want soos ek vir julle sê daar is 'n gedeelte wat gespandeer word aan makliker transaksies. Nommer 6 sê ons vir hulle voorsiening vir oninbare skuld moet tot R970 aangesiwer word. Nou ek gaan hoopelik met hierdie verduideliking ook vir jou miskien so 'n bietjie makliker en 'n beter blik op dit skep want dit is ook een van die aanswyerings waarmee graad 12 nogal redelik sukkel want die konsep is gewoonlik nogal redelik moeilik. Nommer 7 is ook een van ons makliker aanswywings, versekerings van R3744 is vooruitbetaal. Dis regheid en dit is eenvoudig. Ons moet dit dan net gaan opteken. Here gaan sien, in party gevalle gaan ek vir die algemene joernaal aantoon dat jy kan sien hoe dit werk, maar dan gaan ons ook op 'n punt kom waar ons gaan kyk na ons aspekte van die verduideliking assoos. Nommer 8 en hier is die een gedeelte wat ons op die stadium nogal ag as 'n moeiliker vraag. Nou hulle sê vir jou die huur is reeds ontvang vir Januarie 2020. So ons het reeds Januarie maand se huur ontvang. So nou weet ons al reeds Ons het 'n vooruit ontvange inkomste. Maar hier is waar die hoër kognitiewe gedeeltjie nou bykom. Hulle sê vir jou die huur het met 10% verhoog op 1 November 2019. Nou ek weet baie van die kinders se kommentaar hierdie sommetjie, so daarom gaan ek dit vir jou probeer mooi rustig kalm stadig verduidelik sodat ons kan verstaan presies hoe ons dit moet aanteken. Nou hierdie gedeelte word wat ek nou met jou gaan doen, hoef nie noodwendig gewys te word nie. Dis net om vir jou die praktiese gedeelte van die verduidelikings net vir jou mooi te maak. So jy sal sien, ek het vir jou gegee by die antwoordblad. Daar is al die inligting wat ons nodig het om ons aansuiverings te doen. En dan laaste, maar nie die minste nie, daar is ons volledige inkomste staat en soos jy kan sien, sraagtig jammer om dit aan jou te doen, maar daar is absoluut niks ingeskryf nie. So dit is ek wil hê ons moet die formaat volledig uiteenset. So kom ons begin by nommer 1. So nou gaan kyk ons na die aanswywing en ons sien soos ek vir jou gesê het, dit gaan dit opbreek in dele. 'n Fisiese voorraadopname op 31 Desember 2019 toon handelsvoorraad voorhande 19400 en skryfhoftes voorhande van R776. Ons gaan nou dit opbreek in die tydige deel. So die eerste ding is ek gaan fokus op my handelsvoorraad. Nou die 19400 is die waarde van die handelsvoorraad wat in my winkel is. Dit beteken en kyk net na die benamings wat ek gebruik daar, ek gaan praat van die werklike bedrag. Nou die werklike bedrag Matrix gaan nie sien is die 19400 wat ons dan op die stadium in die fisiese voorraadopname gekry. Maar nou kom ons by hoekom is dit vir ons belangrik? En dis nou waar ons moet teruggaan na ons vraaggedeeltjie toe. Ons weet nou wat is werklik of fisiese my besigheid oor en nou gaan kyk ek in my vooraansuiweringsproefbalans en daar kan jy dit sien. Ons handelsvoorraad volgens ons boekhoudingsproses is 20960. So nou gaan ek terug na my aanswywing verduideliking toe en ek sê vir jou proefbalans se bedrag en kyk gou-gou wat doen ek dit is nogal waar ek kinderspartytjie nogal vang. Ek sit dit in hakkies. Ek gaan trek dit wat in my boekhoudingsproses is, gaan trek ek af. Nou as ek dit gaan aftrek Dan beteken dit die volgende. En ek wil dit vir jou wys. Ek moet nou hier met hierdie berekening wat ek hier doen, moet ek nou 'n antwoord kry. Nou as ek na die antwoord gaan kyk en ek kan dit ongelukkig nie op die manier vir jou tik nie, anders dan dit net snaaks lyk. Like, ons gaan sien dat ons het 'n handelsvoorraad tekort. En die manier hoe ek dit gaan sien is as jy gaan kyk na die berekening En ek wil hê jy moet baie mooi fokus nou. Sit op jou sakrekenaar die werklike bedrag in die 19400 - die 20960. Dan gaan jy sien jy kry 'n negatiewe antwoord van 1560. Nou daai negatiewe antwoord is die aanduiding dat ons werk met handelsvoorraad tekort. En nou kom ons by die gedeelte wat vir ons van kardinale belang is en dit is daardie algemene joernaal aansuiving. Nou die algemene joernaal aansuiving moet ons nou redeneer, wat is handelsvoorraadtekort? Nou handelsvoorraadtekort vir ons is 'n uitgawe en 'n uitgawes deel van my eienaarsbelang en uitgawe maak my eienaarsbelang minder aan die debitant, so handelsvoorraadtekort sal gedebiteer word met die bedrag van 1560. Maar nou moet ons gaan kyk na wat is ons rekening gekrediteer. Wat is die tekort? Die tekort is mos 'n handelsvoorraad en dit beteken dis ek met daai bedrag uit my handelsvoorraad gaan uithaal, so daarom gaan my rekening gekrediteer wees handelsvoorraad. Reg. En ons handelsvoorraad se bedrag is dan ook 1560 waarmee hy moet minder word. Nou onthou gou-gou, ek kan dit nie elke keer 필ip byskryf nie maar 'n ding wat jy moet onthou is daar behoort nie handelsvoorraad 'n kort rekening te wees in die vooraansigingsproefbalans nie as daar is moet hierdie bedrag net daar gaan byvoeg reg handelsvoorraad outomaties sal ons dan net by sy bedrag moet gaan aftrek maar ons gaan nog met die volgende klompie lesse gaan ek weer met die balansaat weer na aansigings kyk en dan net 'n ander inval so kyk daarna kyk so daarom Belangrik, handelsvoorraad te kort moet ons gaan skep en ons handelsvoorraad rekening moet ons dan gaan minder maak. Nou die tweede gedeelte van daardie transaksie sê vir ons en ons moet nou baie mooi fokus skryfbehoeftes is voorhande. Nou ek weet kinders sukkel partyker met dit ook, maar kom ons probeer dit vir onsself baie maklik maak. As ons gaan kyk na ons skryfbehoeftes wat voorhande is En ek sê weer baie kinders verstaan hierdie gedeelte verkeerd. Onthou, skryfhoeftes is eintlik vir ons 'n uitgawe. En 'n uitgawe maak gewillik mos my eieenaars belang minder. Maar wat ons moet onthou is dat ons op die stadium wil weet wat is die werklike uitgawes in terme van my skryfhoeftes. Nou dit beteken ek kon skryfhoeftes aankoop want dit is nog nie opgebruik nie en omdat dit nog nie opgebruik is nie, kan dit nie deel van my berekening wees in terme van my uitgawes vir hierdie jaar nie. Dit wat oorgebly het, gaan ons oordra na die volgende jaar en gaan net vir ons 'n uitgawe wees in die volgende finansiële jaar. En dis presies wat hierdie aanspreefunksie sê. Ons het R776 se skryfvoet wat ons klaar aangekoop het, het ons nie nou opgebruik nie. So dit kan nie nou vir my 'n uitgawe wees vir hierdie finansiële jaar nie. Daarom moet ek dit uit my boekhoudingsproses gaan uit. Maar vir die doel van hierdie aanswywing sê ons ook vele, maar nou het ons mos nou 'n besitting. Ons besit mos nou hierdie uh, skryfhoftes tot en met die begin van die volgende finansiële jaar en die besitting wat ons het noem ons verbruiksgoedere voorhande. Nou ons verbruiksgoedere voorhande, het ek die bedrag vir jou gegee en dit is dan nou 776 en dan beteken dit ons moet nou met ons skryfbehoeftes gaan werk. Nou omdat dit nie hierdie 'n uh, rond en nou vir my 'n uitgawe is nie, moet ek dit uit my skryfbehoeftesrekening gaan uithaal. En as ek hom uit my skryfhoefterekening gaan uithaal, hy word normaalweg gedebiteer. Soms om hom te gaan uithaal, moet ek hom nou gaan krediteer. So dit beteken die skryfbehoeftes gaan nou in hierdie geval my eienaars belang nou meer maak omdat hy nie 'n uitgawe vir hierdie finansiële jaar is nie. En kan ons dan nou gaan sê dat ons het op die stadium Ons uitgawes gaan minder maak met 776 en dit het veroorsaak dat my skryfbehoeftes gekrediteer word met daardie bedrag. Matriek se koop, dit kom op die stadium vir 'n bietjie terug hoe maklik dit is asse mense eintlik die goeie net rustig en kalm deurlees. Weet jy's gewoonlik gedruk vir tyd, maar hierdie gedeelte gaan oor oefening, oefening, oefening. Hoe meer jy dit oefen, hoe beter gaan dit vir jou word. Nou Ons saving nommer 2 is eintlik dood eenvoudig en baie maklik. Want ons sê vir jou voorsien agterstallige rente. So met ander woorde, agterstallig beteken ons het dit nog nie in berekening gebring nie. Maar ons moet dit in berekening bring vir hierdie finansiële jaar want dit is vir ons 'n uitgawe vir hierdie finansiële jaar. Maar daai stertjie van die rente moet gekapitaliseer word is waar die verandering op die algemene joernaal gaan kom en ek gaan dit vir jou probeer baie eenvoudig verduidelik. So ek het vir julle gesê, dis agterstallig ons het dit nog nie in berekening gebring. So nou gaan fokus ons op rente op lenings. Rente op lenings is vir ons 'n uitgawe. Uitgawes is deel van my eienaars belang en 'n uitgawe maak my eienaarsplank minder aan die debitekant. So rente op lening sal gedebiteer word en sy bedrag gaan dan wees die R3600. Maar nou, en hier kom die belangriker aspek. Hy word gekapitaliseer. So omdat hy gekapitaliseer word graad 12, moet ons dit gaan byvoeg by ons verbandlening. En daarom in die aanwysing wat ek vir jou gesê, die verbandlening is vir ons 'n las en as ek dit daar gaan byvoeg, dan moet ek my verbandlening gaan meer maak Boelsbank en die bedrag is dan die R3600 vir die rente wat ons moet gaan byvoeg by die verbandlening. Nou, ek dink as 'n mens na dit gaan kyk, is dit miskien die maklikste gedeelte om daarna te gaan kyk. So daardie aanswydering is baie eenvoudig. Nou, as 'n mens gaan kyk na aanswydering nommer 3, dan is dit ook 'n gedeelte wat vir kinders nogal baie is want dit is baie baie ingelig. Goed. Okay, so kom ons gaan kyk gou-gou daarna. Waardevermindering word afgeskryf teen 20% per jaar op die draagwaarde van voertuie en 10% per jaar op die kosteprys van toerusting. Neem aan dat 'n nuwe voertuig van R80 000 op 1 Oktober 2019 aangekoop is en dit is behoorlik geboekstap. So kom ons fokus eers op ons voertuie. Nou jy sal sien dat ek praat van ou en nuwe voertuie. Nou die maklike ding is om te gaan sê ons het mos nou ons nuwe voertuigsinligting. So kom ons gaan werk eersstens gou-gou met ons nuwe voertuig. En ons nuwe voertuig se waarde was R80000 en onthou nou gou, ons het gesê dat ons werk ops die verminderde saldo metode. So ek wil nie die konsep weggooi nie. Maar op daardie R80000 het ons nog glad nie waarde vermindering uitgewerk nie en omdat ons met die verminderde saldo metode werk, gaan ons net daar sê dat dit is minus 0. En ons sit altyd ons kosteprys op Ja. Dan gaan ons en ons gaan maal dit met die persentasie en die persentasie vir my voertuie was gewees 20 op 100. Reg. Nou baie eenvoudig. Ons het dit nie vir die hele finansiële jaar gehad nie. Daarom gaan ek gou terug na ons aanskrywing toe en ons sê hy is aangekoop op 1 Oktober. Nou ek sê altyd dit is so belangrik. Dit is hoekom die liewe Vader vir ons vingertjies gegee het. Ons het dit nie vir die hele finansiële jaar gehad nie. So nou moet ons gaan uitwerk vir hoeveel maande het ons dit gehad. So ons sit en tel fisies op ons vingers. Oktober, November en Desember. So ons het hom vir hierdie finansiële tydperk net 3 maande gehad. So ons maal dit met 3 deel dit deur 12 en die antwoord wat ons dan daar gaan kry as jy daardie berekening gaan doen is 'n bedrag van 4000 rand. Ons moet nou gaan fokus op die ou voertuie want dit is waar ons ons foutjie maak. Want onthou, die verminderde saldo metode sê vir ons dat dit is ons kospryse minus ons opgehoopte waarde vermindering. Maar nou moet ons onthou, ons het nou nuwe voertuig aankope net is reeds geboek staaf. So daarom begin ons en ons sê ons kyk na die datums en 'n deel wat ek nou nie bygevoeg het nie wat vir my eintlik van kardinale belang was en ek gaan dit sommer daar langs die nuwe voertuie doen is die datum en ek gaan dit vir jou in rooi inskryf dit was gewees 1 Oktober tot 31 Desember 2019 Nou by die ou voertuie moet ons mekaar sê dat die tydperk wat ons hierdie ou voertuie gehad het is van 1 Januarie tot en met 31 Desember 2019 Hoe bereken jy mens jou kospryse? Eintlik is dit baie eenvoudig. Ons sê kospryse aan die begin van die jaar is dan die 240000 wat my saldo was minus die nuwe voertuig se R80000 en dit is dan gelyk op 'n bedrag van 160 000 rand. Nou ek weet hier kom die vrae nou redelik wild. Want die eerste vraag gaan nou wees neer maar die opgehoopte waarde vermindering. En dit is waar ons die beginsel van waarde vermindering baie goed nou moet gaan kyk. Die beginsel van waarde vermindering sê ons werk, werk waarde vermindering uit slegs aan die einde van die finansiële jaar. So met ander woorde ons het hierdie jaar nog nie 'n waarde vermindering uitgewerk nie en omdat ons nog nie waarde vermindering uitgewerk het nie beteken dit dat die saldo vir die opgoeide waarde vermindering net op toepassing is van die ou voertuie so met ander woorde om die ou voertuie se waarde vermindering te gaan bereken is dit die 160000 minus ons 71040 en dit is gedeeld deur 1 want hy alles uh, kospryse word op 1 geset maal dit en kyk nou gou ons persentasie is 20 op 100. Met daai ry vingertjie ding, ek het vir jou gesê tel op jou vingers terwyl kom hulle daar is. Ons het hulle gehad, die ou voertuig gehad vir Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember. So as dit die volle 12 maande gehad en ek sê altyd jy kan daar gaan byvoeg maal dit met 12 op 12. 12 op 12 is 1 en enigiets mil 1 bly presies nie selfde. So daarom kan ons daai berekening dan net daar so los en ons antwoord is 17792. Nou ek weet dat ons op die stadium die volgende stap eintlik vergeet. Maar dit gaan nodig wees vir ons Algemene joernaal inskrywing en die algemene joernaal inskrywing moet ons nou daar gaan kyk wat is die totale waarde vermindering op voertuie. Indien die totale waarde vermindering op voertuie vir hierdie finansiële jaar kry ons dan deur die 17792 te vat plus die R4000 en dit gee my 'n bedrag van 21000 79 Nou voordat ons die algemene joernaal gaan doen, moet ons eers nou nog natuurlik gaan kyk na ons toerusting. Nou as die mense daar die oefening gaan kyk, sal hulle sien daar is geen opgoepte waardeverandering op toerusting gewees nie. So dit beteken dit is 10 teen 1. Ons het ons ou toerusting verkoop en ons het nuwe toerusting aangekoop en ons het nog nooit waardeverandering daarop uitgewerk nie of ons kon miskien nou vir die eerste keer toerusting aangekoop het. Dit is iets wat ons nou nie kan bepaal na aanleiding van die oefening. Hulle sê ek het nie vir ons dat ons hierdie toerusting op 'n spesifieke tyd gehad het nie. So daarom belangrik en ek sal dit weer eens daarvoor net in rooi langs die toerusting skryf. Ons het dus hierdie toerusting gehad volgens die inligting tot ons beskikking van 1 Januarie tot en met 31 Desember 2019. Nou, ek dink dit is dood eenvoudig en maklik gevra. Toerusting is op die kosteprysmetode en omdat dit op die kosteprysmetode is, moet ons dan nou net gaan kyk na nou, ons aspek van die toerusting en die toerusting was gewees R65280 en ons maal dit met ons persentasie was gewees 10% so ons maal dit met 10 op 100 En dit is gelyk aan en gaan dit nou net verskryf as ons sien dit is sommer dadelik in vet gedruk. Dit is dan 6528. Doen dit sommer klaar want ons het daardie inligting dan nou volledig. So al wat nou oorbly is ons moet nou gaan kyk na die gedeelte vir die aansuivering. Nou die aansuivering is baie eenvoudig. Ons begin met waardevermindering. Hoekom? want waardevermindering is vir ons 'n uitgawe uitgawes is deel van my eienaarsplan en uitgawe maak my eienaarsplan minder aan die debitekant Die probleem is by die volgende ene en dit is ons rekening gekrediteer is die opgehoopte waardevermindering en hier gaan ek 'n bietjie afkortings gebruik opgehoopte waardevermindering op voertuie Nou as jy die berekening daar klaar gedoen, die totaal vir die opgehoopte waardevermindering is 17792 en dan ons tweede gedeelte is ons opgehoopte waardevermindering op toerusting en dit was 'n bedrag gewees van 6528 So nou kan ons mos gaan uitwerk wat is my waarde vermindering se bedrag. So ons tel net daardie twee bedrae bymekaar en die waarde vermindering se bedrag is dan 28320. Dis een van die goedes wat 'n mondvol is, maar wat eintlik baie maklik bereken kan word. Nou kom ons by aansuivering nommer 4. Nou dit is daai ellelange aansuivering wat gelees het 'n Werknemer wat op 1 Desember 2019 in diens geneem neem is uit sy dobuis weggelaat uit die salarisnota vir Desember. Die volgende inligting word aan jou verskaf: Bruto salaris 5000 LB 420 pensioenfonds 280 werkloosheidsversekeringsfonds aftrekking van die werknemer se salaris af R50. Die sterrtjie vir elke R1 deur die werknemer bygedra vir pensioenfonds dra die werkgewer R1.50 by werklosesikringsfonds bydraes is op rand vir rand basis. Kyk gouie, ek moet dit vir jou nou wys. Gaan kyk gou-gou daar. Lang salarisse en lone staan daar, bydraes ingesluit. So die bydrae is daarby ingesluit. Wat ons van die werknemers se salarisse aftrek maak nie 'n verskil nie, graad 12 want ons moet op die einde van dag as ek dit van sy salaris af aftrek moet ek dit na ander komponente toe oorbetaal soos die SADLB's soos die pensioenfonds soos die werkgeloosheidsversekeringsfonds so al daardie goeders gaan deel wees van betalings wat ek moet doen so by die inkomste staat wil ek weet wat is die totale uitgawes in terme van my loon en salaris s'n so dit maak nie saak aan watter week ek dit nou moet betaal nie dit gaan oor wat is die uitgawe Nou die uitgawe in die eerste plek en nou wil ek gou-gou terug gaan na die aansuiwering toe en dan wil ek in die verduideliking gou-gou vir jou gaan sê die heel eerste ding wat ons na nou gaan kyk is ek sê vir jou alle bydraes is deel van die lone en salarisse wat ons in ons besigheid Reg. Alle bydraes is deel van die lone en salarisse rekening. Nou, weet julle is op die stadium so ek sê ek myself meer, maar hoekom is dit so belangrik? Onthou net gou, as ek dit vir jou wil uiteensit, gaan ek dit vir jou soos volg doen. Ek sê vir jou dat ons het gesê ons wil weet wat is nie totale prentjie rondom ons brietoe salarisse en loone. So die bruto salaris maak nie saak of ek aan die werknemer pensioenfondsweekel ek moet daai bruto salaris betaal. Reg? Dan moet ek die bydraes gaan byvoeg. So daarom is dit pensioenfonds bydra Miskien dit daar gaan byvoeg plus pensioenfonds bydra plus en nou ook weer eens ons werkloosheidsversekeringsfonds bydraes Reg. So, hoeveel moet ek nou in werklikheid by my salaris en loone gaan byvoeg? En dit wat ek moet gaan byvoeg is dan amptelik as jy daar gaan kyk 'n bedrag van R5000 want dit was die bruto salaris gewees plus en ek gaan hier vir die verduideliking gee hoe ek daarby uitgekom. Ek gaan vir die antwoord gee Dit moet wees plus 420, maar hoe het ek daarby uitgekom? Ons pensioenfonds was R280 wat ons vir die werknemer afgetrek het. En ons as werkgewers dra R1.50 vir elke rand wat hy bydra by. So daarom gaan ek en ek gaan mal net die bedrag daar met R1.50. En as jy daai berekening gaan doen, gaan jy sien kom jy uit by die 420. Die werkloosheidsversekeringsfonds bydraes op 'n rand vir rand basis. Vir elke R1 wat ek van sy salaris aftrek, gaan ek R1 byvoeg as werkgewer. So as hy R50 bydra, gaan ek nog 'n addisionele R50 bydra. Nou, ek gaan nie hierdie algemene joernaal inskrywing vir jou doen nie, want ons hoef nie 'n balansstaat te doen nie en baie van die berekeninge het meer te doen met die balansstaat, so ons sal later weer daarna gaan kyk. Nou gaan ons nou aan suiwering nommer 5 toe en ek wil vandag bittergraag klaarmaak met al die aansuiverings, so kom ons gaan kyk by nommer 5 seksie die rekening van 'n debiteerder wat 520 rand skuld moet as oninbaar afgeskryf word. Ek dink dit is baie eenvoudig, maar kom ons kyk gou-gou net daarna. Ons moet nou gaan kyk na die transaksie. Ons moet as oninbare skulde ver. Nou kom hierse vraag. Oninbare skuld is wat vir my Oninbare skuld is 'n uitgawe vir verlies. En 'n uitgawe vir verlies maak my eienaarsbelang minder. En my eienaarsbelang word minder aan die debetkant. So oninbare skuld sal gedebiteer word. Oninbare skulde word gedebiteer en die bedrag daar is baie eenvoudig R520. Maar nou kom die vraag, wie se skuld skryf ons as ons oninbaar af? Dit is mos 'n debiteursin. So as ons 'n debiteursrekening as ons inbaart afskryf, praat ons van debiteerde kontrole. Debiteerde kontrole is vir ons 'n bate en in die geval word my bate minder aan die kredietkant om die kontrarekening te voltooi. Dank julle almal sit op die staan 'n bietjie op hete kolle as hulle dink aan ons nog by nommer 8 uitkom. Maar ek wil hê jy moet regtig nou baie mooi luister want hierdie is een van die gedeeltes wat eintlik op punte op 'n skinkbordjie moet wees in terme van aansuiwerings. Nou, aansuiwering nommer 6 sê vir ons: "Voorsiening vir onbenbare skuld moet tot R970 aangesuiwer word." So met ander woorde ons boekskulde wat op die stadium in ons boekhoudingsprosesse rondom die debiteurekontrole beplan ons of vermoed ons gaan 970 rand daarvan gaan nie hulle skuld kom betaal nie so met ander woorde ek gee eintlik vir jou die voorsiening vir oninbare skuld se saldo se so ek gee die nuwe saldo vir jou so daarom gebruik ek die term nuwe saldo Nou die nuwe saldo wat ek nou vir jou so pas gegee het was gewees 'n bedrag van R970. Maar nou en dit is hoekom ek sê dis altyd vir die kinders nogal 'n probleem, wat nou volgende? Nou moet ons gaan kyk wat is die proefbalans se bedrag. Met ander woorde, wat's die saldo in my proefbalans? En as ons nou teruggaan, dan gaan jy sien dat ons proefbalans se saldo vir die voorsiening vir ondenbare skulde, daar gaan ek hom vir jou uithaal, is 1120 rand. So met ander woorde, ons gaan en ons gaan toon die proefbalanse bedrag ek gaan trek hom af van dit wat hy was. 1120. Nou het ons die nuwe saldo en die ou saldo. Nou weer eens kry ons 'n antwoord, nou kan nie die antwoord op 'n manier doen nie. So met ander woorde, kom ons kyk gou-gou daar. Ek gaan net vir jou net aantoon as die aansuiwering. Nou die aansuiwering, as jy dit nou gaan doen en ek sê weer dit is nogal vir my belangrik. Die aansuiwering is baie eenvoudig. Vat die R970 minus die R1120, dan kry jy 'n antwoord van R150. So daai R150 Matrix is so belangrik hoekom jy in hakies moet wees want as hy in hakies is dan beteken dit ons moet dus ons voorsiening vir oninbare skulde gaan minder maak. Nou ons voorsiening vir oninbare skulde is 'n negatiewe bate en 'n bate is altyd negatief aan die kredietkant en daarom het sy saldo ook aan die kredietkant gestaan. So om om van 1120 na R970 toe te neem, moet ek kom gaan minder maak aan die debietkant en daarom salisie voorsiening vir oninbare skulde gaan gedebiteer word met daardie R150 en nou ek praat altyd van en dit is my die dogters in my klas se ek sê baie keer bietjie aan die verkeerde kant wat dit, dit dit aan betref maar ons voorsiening vir oninbare skuld aansuivering gaan nooit bepaalde vye inkomste of uitgawes voordat voorsiening vir onbenbare skuld in berekening gebring is nie. So in die geval, omdat ons ons voorsiening vir onbenbare skuld minder maak, beteken dit dat ons voorsiening vir oninbare skuld onbenbare skulde aansuivering is dan in die geval is dit dan vir ons se inkomste want hy word gekrediteer en daarom is hy dan aan die kredietkant word hy meer met R150. Nou aansuiwering nommer 7 het ek veel gesê is ook nogal een van die makliker gedeeltes. Kom ons gaan kyk gou na hom. Ons aansuiwering nommer 7 sê vir ons dat versekerings van R3744 is voor uitbetaal. So met ander woorde, ons het dit klaar betaal. Ons uitgawes klaar betaal so hulle skuld vir ons die diens. Omdat hulle vir ons die diens verskuldig is, beteken dit as iemand vir my as beesigheid iets skuld, sê hulle vir my 'n bate, en die bate noem ons dan nou vooruitbetaalde uitgawes. En die bedrag daar wat ons vir hulle gegee as 3744 en nou selfde konsep wat ons gehad het soos met die skryfboedtes. Die 3744 is nie vir hierdie jaar se uitgawe nie, reg? Maar ons het dit klaar betaal. So daarom moet ons dit uit ons boekhoudingsproses gaan uithaal en daarom beteken dit dat ons versekering moet dan nou gekrediteer word. Versekering word gekrediteer met die 3744 rand. En dit is so eenvoudig so wat hy is. As ons dis, as dit vir mekaar gegaan sou kan sê, 'n vooruitbetaalde uitgawe beteken dit dit is nog nie uitgawe vir hierdie finansiële jaar nie en daarom moet ek dit dis gaan uithaal. Nou, die tweede laaste aansuivering dink ek is dit een waar vir baie kinders die meeste bang is, maar dit is waarmee ek dan gaan afsluit vandag want aansuivering nommer 9 kan ons slegs doen en alleenlik doen as ons die inkomste staat klaar voltooi het of amper klaar gemaak. So kom ons kyk en ons sê vir mekaar aanswywing nommer 8 sê ons die huur is reeds ontvang vir Januarie 2020. Die huur het met 10% verhoog op 1 November 2019. So met ander woorde, as jy dit nou gehoor het, die huur is reeds ontvang vir Januarie 2020. So ons het van Januarie 2019 geld ontvang vir huurinkomste tot en met die 31ste Januarie 2020. So ons het op die stadium as jy dit gou-gou kan uitwerk, Januarie, Februarie, Maart, April, Mei, Junie, Julie, Augustus, September, Oktober, November, Desember, Januarie. So ons het 13 maande se huur klaar ontvang. Maar daar was 'n verhoging op 'n stadium en ek weet net en dit gaan ek gou vir jou wys. Ekskuus, ek moes dit nou gedoen het. Ons het net wat is die totale bedrag ver ons hier inkomste aan die einde van die finansiële jaar. Met ander woorde, klaar ingesluit is daardie bedrag van Januarie, maar ons weet nie wat is Januarie maand se bedrag nie. So kom ons gaan kyk na ons berekening. Wat ek dit doen is ons gaan kyk dadelik na die berekening. En ek weet ekself is nie 'n groot liefhebber en voorstander van wiskunde nie, maar dit is ongelukkig iets waarna ons moet gaan kyk. So x op die stadium moet ons gelyk stel aan iets en dit is wat ek hopelik vandag vir jou gaan makliker maak. Gaan skryf daarbo: hier inkomste aan die begin van die jaar. Baie van die kinders en ek gaan miskien dit gegaan net onder dit in 'n ander kleure vir jou toon. Kom ons doen dit sommer in blou. Kom ons sê vir ons wil weet x is gelyk aan die bedrag van 1 januari 2019. OK, dit dit behoort nou vir 'n bietjie sin te maak. Nou moet jy onthou, ons gaan gou-gou uitwerk want die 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 verhoging het plaasgevind op 1 november. So nou moet ons kyk hoeveel maande was daar geweest tot en met november. So nou begin ons weer. Januarie, februarie, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober. So dis 10 maande. So daarom begin ons met 10x. Reg. Maar nou is daar nog 3 maande uitstaande. Wat ons dan nog gee, ons het betaal tot einde Januarie. So dit is 3 keer en nou moet jy hierdie gedeelte verstaan. Ons gaan 3 keer X skryf want X is mos ons hierdie inkomste aan die begin van die finansiële tydperk. Maar daar het 'n verhoging gekom van 10%. So dit is 10 op 'n 100. Luister mooi van x. So met ander woorde, dis eintlik as ons die verwerking gou-gou gaan, gaan doen, is dit 0,1x want dit is wat 10% is. Ons moet 10% gaan byvoeg by x. Reg? En nou sê ons, maar ons het 'n antwoord van 51870. Want dit sluit nou al 13 daardie maande in. So nou. Kom ons kyk om dit maklik te maak. 10x En nou gaan vermenigvuldig ons net al daai goedjies in. 3 x x gee vir jou is 3x. En ondertane hoekom ek klaar daai verwerkingtjie vir genoem. 10 gedeel deur 100 gee vir jou is 0,1x. En 3 x 0,1x gee vir jou 0,3x. Hs gelyk aan 51870. So nou Is ons grondgetal en dis 'n bietjie wiskunde. Ons grondgetal is almal dieselfde want almal is nou x. So ons stel dit net bymekaar. 10x + 3x + 0,3x gee vir ons antwoord van 13,3x. is gelyk aan 51870. Nou ons wil x uitwerk. So met ander woorde, as ons daar gaan uitwerk x is gelyk aan Hoe ons dit gaan doen, jy vat die 51870 en jy deel dit deur 13,3 want jy doen dit aan die ander kant om X te kry en dan kry jy 'n antwoord daarvan R3900. So dit beteken dat ons het nou letterlik R3900 wat ons hier was aan die begin van die tydperk wat ons ontvang het. Nou, ek gaan hier met twee gedeeltes gou-gou vir jou ver. Ons wil weet wat is die bedrag met die verhoging. Want onthanne gou. Ons laaste maand wat ons meer ontvang het, sluit mos op die stadium dan die bedrag in vir daardie verhoging wat plaasgevind het. So dis ek gaan gou vir die een metode gee. Ge, die een metode wat ek gebruik is ek vat die 3900, ek maal dit Ons begin was 100% dat ons 10% verhoging gekry, so ons maal dit met 110 gedeel deur 100. OK. As jy daai berekening daar gaan doen, dan gaan jy 'n antwoord kry van 4290 rand. Maar daar is 'n ander manier ook. En ek gaan dit gou vir jou wys wat jy kon gedoen het is kom ons gaan en ons sê Ja, jy die volgende metode gebruik, dit kan ook werk. Jy vat 3900 maal dit met 10 op 100. Dan kry jy 'n antwoord van R390. Dan vat jy mos die begin gedeeltjie, so dit wil sê jy vat die 3900 plus die R390 en glo dit sê wil die antwoord wat jy daar gaan kry is R4290. Om die aansuiwering te voltooi, ons het 'n vooruit ontvange inkomste. So ons moet ons hier inkomste gaan minder maak. Hier inkomste se inkomste en dan sodat wil gaan uithaal met ons om des gaan. Debiteer ons rekening gedebiteer gaan wees hier inkomste en die bedrag dat ons daar moet gaan uithaal is R4290. Ons rekening gekrediteer En hier is nogal die belangrike een. Ons het reeds die geld ontvang, so ons skuld hierdie dienste aan hierdie persoon, so dit sal wees vooruit ontvange inkomste. Een sybedrag is R4290. Patrix, dis al wat ons dan het vir vandag. Ons het nou al die aanswywings toegepas, so ons volgende gedeelte is dan laat ons nou moet fokus op die inkomste staat self. So baie dankie dat jy jou aandag hieraan gegee het. Kom ons sorteer dan die res van die goederes in die volgende les uit. Dankie Matrix. Geniet julle nag.